Hi, welkom by ons aanlyn platform. Dit is Germany Julian Wiliveri van NGG Gemeente Groblersdal en ek wil jou regtig uit ons harte uit bedank dat jy gekies het om by ons in te skakel en ons bid regtig dat die Here hierdie platform sal gebruik, hierdie bediening gebruik om vir jou iets te beteken in jou in die geestelike lewenswandel saam met Here. Dis ook ons hart se begeerte om wel vir u te sê dat ons glo en daarvan oortuig is dat jy by jou plaaslike gemeente moet inskakel. Daar's 'n predikant wat deur die Here aangestel is om oor jou lewe toesig te hou en ons wil graag jou aanmoedig om daar 'n verskil te gaan maak en daar deel te vorm van daai geloofsgemeenskap. Maar mag hierdie erediens dan ook verrykend wees vir jou en mag dit addisioneel wees vir jou geestelike welstand en sou ek jou kennis oor die Here Kom ons beginson. Vader waans nou dat die skrif uit gaan lees en die prediking gaan volg. Bid ons met opregte harte Here dat U Heilige Gees die skrif vir ons sal oopbreek en dat U ook ons harte en gedagtes sal oopsluit vir dit wat van U afkomstig is. So mag U kom en kom spreek Here. En ons as se die dienars luister. Amen. Nee nou, broeres, ek wil graag die teks vir julle lees en dan wil ek net so 'n lydens so 'n paar goedjies daaroor sê. So kom ons lees aan van vers 13. Ek lees uit die 2020 20 vertaling uit. Wat sê God het ons uit die mag van die duisternis gered en verplaas na die koninkryk van sy geliefde Seun deur wie ons bevryding, die vergifnis van sondes ontvang het. Die Seun is die beeld van die onsigbare God, die eersgeborene oor die hele skepping want deur hom Het God alles geskep, alles in die hemel en op die aarde, die sigbare en die onsigbare dinge, of dit koninklike of heersende magte, owerhede of gesagvoerders is, alles is deur hom en tot hom geskep. Hy het voor alles bestaan en in hom hou alles stand. Hy is die hoof van die liggaam, die kerk. Hy is die oorsprong, die eerstgeborene uit die dood. Soudat hy in alles die eerste plek kon inneem want God het dit goedgevind om die hele volheid in hom te laat woon en om deur hom alles ja alles op die aarde en in die hemel met homself te versoen deurdat hy vrede gebring het deur sy bloed aan die kruis net tot sover. Ja broer en suster ek wou vir môre na julle toe kom en ek wil julle net herinner hoekom praat ons viroggend oor hierdie Kolossense brief en ons het nou so 'n paar sonder terug net ek vir julle hierdie skyfie opgesit wat opsommend is wat ons eintlik uit hierdie brief uit kan haal teologiese punte en temas en die eerste daarvan is verhouding tussen wetenskap en Christus want die Bybel maak hier bepaalde stelling om te sê dat alles is deur Christus en vir Christus geskep. So die vraag is hoe hanteer ons dan nou wetenskaplike bevindinge, hoe hanteer ons wetenskaplike interpretasies in die hand van hierdie belydenis? is al is baie bybel te sê het, of al dan nie. En dis waarom ons bietjie vanoggend gaan stil staan. Ons gaan verder kyk na die era van ekumenë, een wêreldkerk, bedoelend dat daar is eintlik nie verskil in godsdiens, nie alle paai lei op hynde na Rome en dit maak nie saak watse pad jy gaan nie, jy gaan in elk geval by Rome opeindig. Dan drie era van antigesag waar ons sê almal doen maar net eintlik wat hulle wil en niemand mag vir enigiemand kritiseer of ehm um, reghelp of so aan nie. Pragmatiese era vra die vraag Wat beteken hierdie dinge wat ek en jy balei prakties? Wat se verskil maak dit prakties in my en jou lewe? Want as alles goed en wel, ons ken dalk die beleidenisse, dis goed en wel, ons ken die skrifte, maar as dit nie 'n verskil maak nie, vra mense my, het dit enigins waarde wat dit toevoeg in ons lewe? Dan het ons James verlede sonig 'n bietjie gesels oor verserende verhoudings of soos oom het genoem tafelverhoudings en 'n bietjie met ons gesels oor wat hierdie brief spesifiek te sê het oor ons verhouding as man en vrou teenoor mekaar. En dan sês As iemand dan ek baie uit sien gaan oor eskatologie, waarın is ons op pad?bedoelend sê die Bybel enigiets oor lewe na die dood? Sê die Bybel enigiets vir die hemel? Sê die Bybel enigiets oor ons wat opstaan uit die doodheid? Wat gaan gebeur? Want ons het baie keer hierdie persepsies in ons kop oor ons gaan in die hemel wees en dan gaan ons vir altyd sing en sing en sing en sing en sing. En dan as jy dit vir mense sê, dan dink baie mense, "Sjoe, ek weet nie of ek kan sien om vir altyd en altyd en altyd net te sing nie." Maar um, is dit wat die Bybel sê? Gaan ek my geliefdes in die hemel sien? Daai tipe bevraag wat ons baie keer in ons harte het. Sê die Bybel iets al oor? Al dan nie. So ons nou veraloggend spesifiek by wetenskap. En ek wil net weer hierdie vir julle gee om net vir julle te sê hoe groot hierdie tema is. Hoe groot is dit? So hierdie kom uit die New York Times uit waar hulle 'n artikel geskryf het oor die die stand van wetenskap in die wêreld op die oomblik. En hulle sê researchers have long sort objective ways to assess the state of science which is seen as vital to economic growth national pride and military strength it became more difficult to do so as published papers soared in number to more than 1 million annually each day there's more than 3000 papers by any standard an indecipherable blur en kort elke jaar word er oor 'n miljoen navorsingsstukke gepubliseer elke dag beteken dit 3000 navorsingsstukke En die vraagie is hoe kan enige mens kop of ster uitmaak van hierdie groot volume navorsing wat gedoen word. Dis hoekom hulle sê dit is eintlik soos 'n blur. Ons kan nie eintlik kop of ster uitmaak daarvan nie. So, dit sal uiters arrogant wees van my om van die kantoor af te staan ver oggend en vir julle te sê alle navorsing is nonsens en julle moenie daaraan daar steur nie, want dit is die versoeking. En ek gaan nou vir julle wys hoekom. Mense voel in die kerk dat die Bybel onder aanval is baie keer as dit kom by wetenskap en wetenskaplike uitlatings en bevindinge. En dan wil ons die Bybel graag verdedig, maar dan oor ons ooverkorrek, ons Wetenskap, wetenskap groot tema Ek het vier preke eintlik voorberei en Jasmine het my garaag en gesê ek, ek kan nie al vier se inligting vir oggend met julle deel nie want dan gaan ek julle meer deurmekaar uitstuur as wat ons hier gekom het so ek ek wil net een ding doen volgende. Al wat ek vir oggend wil doen is ek wil met jou praat oor ons moet met 'n gees van onderskeiding in hierdie gesprekke intree. In plaas van 'n gees van van vyandigheid of 'n gees van ek verag eintlik dit wat julle doen. Want navorsing In wetenskap maak dat ons die wêreld om ons beter verstaan, doen dit nie. Dit het ongelooflike toevoegings gemaak tot ons lewe. Julle wat boere is en julle wat in medisyie werk en wat werk in sielkundige en daai tipe goedjies weet tog dat die hoe meer ons hierdie goedjies bestudeer, hoe beter verstaan ons onsself en die wêreld rondom ons en hoe beter kan ons ons werk doen. So wetenskap en op, op sigself is neutraal. As 'n studieveld, as 'n filosofie is neutraal. We fillee lê eenseggings gee. Dr Frank Teerik sê byvoorbeeld wetenskap alleen sê niks nie. Wetenskaplikes sê baie sê baie dinge. So wetenskap op sy eie soos geld is neutraal. Wat ons daarmee doen, daaroor kan ons 'n gesprek hê. He. Maak dit vir u sin sover? OK, so as 'n groot tema, ek gaan net inzoom op een aspek daarvan en dit is hierdie een wat eintlik gaan oor ons herkom. Kolessie 1:16 het ons nou gelees wat sê God het deur hom alles geskep wat in die hemel en op die aarde is. Alles wat gesien kan word en alles wat nie gesien kan word nie, konings, heersers, maghebbers, gesagvoerders, alles is deur hom en vir hom geskep. Alles. So hier is die vraag wat jy al aan my gestel het en my beleidensklas al aan my gestel het. Waar pas evolusie in as dit by Genesis Kom, praat, het Genesis enigiets te sê oor die evolusie teorie of al danie? 'n Ander vraag, hoekom lees ons nie in Genesis oor dinosourusse nie? Kom is daar niks in Genesis oor die dinosours en so aan nie. Volgende vraag, God het in 6 dae geskep. 6 24 ure daarso. Hoekom sê mense die aarde is miljarde jare oud? Wat is die gevolgtrekking? Dat dit wil voorkom asof wetenskap In Christendom die Bybel spesifiek in stryd is met mekaar. Daarom is daar spanning. Daarom is daar spanning, want ons wil graag tog ons godsdienst beskerm. Dis vir ons belangrik, dis vir ons kosbaar en ek sal enigiets doen om dit te bewaar en te beskerm. So as iets dit bedreig, is ons natuur om dit natuurlik te wil aanval en afbreek en verdag maak en so voort en so voort. Kom ek gee 'n voorbeeld? Hierdie is een van my gunsteling programme om te kyk, The Big Bang Theory. Ek weet wie van julle dit ook kykie. Maar daar's Sheldon om die tafel saam sy ma, wat 'n in die programme uitgebeeld word as hierdie ongelooflike toegewyde Christen wat die Bybel baie letterlik lees. En hy het nou 'n meisie en dan het hulle nou vir sy ma gesê hy en sy meisie het saam ingetrek. En hoor nou die gesprek. Want Sheldon is kwaad vir Amy omdat sy dit vir sy ma gesê het. Dan sê hy, "I knew we shouldn't we should have never mentioned us living together in the first place." Then say Amy she was going to find out eventually and hoor nou Sheldon se antwoord. Disagree. We've known about evolution since 1859 and she still believes in Noah and his amazing zoo boat. Ons weet van evolusie al van die 1800s af en ons nog steeds mense wat glo in Noag se ark. Sy het 'n interessante episode waar hy en sy maene debatteer oor Noag se ark en dan vra hy, hy vir sy ma wat het hulle vir die leeu's gevoer op die ark? En dan sês hy die drywende lyke van sondaars. So dit maak dat ons met eie keer belaglike goed kwyt raak om ons standpunte te verdedig. Want die vraag is, is: moet jy jou logika en jou rationaliteit by die deur uitgooi as jy 'n Christen is? Mag jy nie krities dink oor goed nie as jy 'n Christen is. Dis die versoeking waaronder ons soms kom. Ons so, moet jy dit nie vra vra nie. Dan om vra te vra selfs en as jy eerlik is met jouself, veral ons ouer generasie, as jy vra vra Dan is dit eintlik sonde, want dan beteken dit jy vertrou nie die Bybel nie, jy twyfel in die woord van God en dit is in op soself baie verkeerd. Maar die realiteit is dat hierdie is wat wetenskap doen, dit maak van Christenmense, goedbedoelde Christenmense 'n bespotting. Dat jy is eintlik 'n sot. Jy, hulle praat in Engels van ignorant. Jy wil nie eintlik kennis hê nie, jy glo maar wat jy glo en jy gaan aan met jou lewe en jy dink die aarde is nog plat. Né? Nee? Dit is die konteks. So ons kom af hier 'n definisie. Hier is wat wetenskap is. En ek dink dit is belangrik dat ons dit kan definieer want praat ons hier oor biologie as 'n studieveld? Praat ons oor landboukunde, praat ons oor ingenieurswese, praat ons oor wat ook al? Nee. Ons praat nie oor die studieveld nie, ons praat oor die filosofie van wetenskap. Filosofie, wat onderbou dit? Want ons almal kan die data voor ons interpreteer, nê? Nee? Maar die vooropgestelde idee is die lens waardeur jy die data interpreteer gaan jou gevolgtrekking beïnvloed. So 'n Christen gaan na die data kyk en gaan dit interpreteer deur die lens dat daar 'n God is wat geskep het en daarom is daar orde in die skepping en ek kan die orde gaan toets en ek kan gevolgtrekkings maak van dit af. Geen probleem nie. Maar ateës, een wat nie ruimte maak vir die bestaan van God nie, gaan ander uitkomste probeer soek om te sê dit is hoe dinge gevorm het en waar dinge vandaan kom. So die interpretasie is waar die spanning lê, nie in wetenskap self nie. Ek wil graag hê jy moet daai onthou. OK? Definisie. Wetenskap is die gesamentlike uitdruklike kennis van die mensdom in terme van feite, verskynsels en wette wat ontwikkel is deur middel van waarneming, eksperimentering en logiese redenering. Nou daar is baie belangrik vir al daai laaste punt, logiese Redenering en dis waar die mens in spel kom. Dis waar die mens in spel kom. So ek gee vir julle 'n voorbeeld. Dr. Kenham het hierdie volgende opmerking gemaak en hier is waarmee ek julle wil los in kort. Asseblief onthou hierdie. Hy sê, "However, most people do not understand that there are two types of science knowledge covered when discussing the origins issue. Waar ons vandaan kom Genesis die Genesis verhaal." Aan die een kant het jy historiese wetenskap, historical science, one's account of the past en ander die observational science, waarnemend né nee, waarnemend knowledge gained by direct observation and this type of science has enabled theological progression. Ou wat ek hierdie vir julle sê. As jy moet onthou, as iemand 'n geoloogies byvoorbeeld en hy bestudeer en klassifiseer bepaalde klippe en kliplae en sê hierdie is sediment en hierdie is dit en hierdie is dat, dan is dit waarnemende wetenskap. Hy maak 'n waarneming. Niemand stry daaroor nie. sien dit Nee, daarom kan gelowiges en nie-gelowiges saamwerk aan 'n ruimtetuig na die maan, want die wiskunde bly die wiskunde. Ons kan dit waarneem, ons kan dit sien. 2 + 2 bly 4, of ek nou 'n Christen is of nou nie 'n Christen is nie, dit gaan nie daai antwoord beïnvloed nie. Maar die oomblik wat ons dan nou sê op grond van dit wat ons kan waarneem, is dit hoe dinge moes gewees het jare terug, dan maak jy 'n filosofiese sprong. Dan maak jy 'n filosofiese sprong. Sarie, so debat gaan nie oor waarneming nie. Dit gaan nie oor dit wat ons aanskou hier op aarde en die wetenskap, hoe ons dit toets en eksperimente doen in daai klasmetjie se nie. Dit lê onder dit. Wat is jou filosofie? Ek wil vir julle 'n 3-minuut video wys om dit net mooi te verduidelik. So sit jy terug en dan kyk jy gou-gou hierdie kort videoetjie. What does a scientist look like? What does a scientist do? Well, a scientist could look like this or this. This or this. And each scientist could do so many different things like this, or this, or even this. For centuries, science and scientists have increased our understanding of the world around us and our understanding of God's creation. Yet for some, science feels untrustworthy. When scientists exhibit prejudice, behave unethically, or claim to disprove the existence of God, it can be tempting to then mistrust all science and scientists alike. So, how do we discern when science is credible? One way is to consider a scientist's area of training and expertise. Is a marine biologist making claims about coral reefs or attempting to explain the philosophy of human suffering? Every scientist has a specific field of study, one to which they've dedicated years of investigation and analysis. So when a scientist publishes findings in their own field, it carries a lot of credibility. But if, say, a botanist claims all religion is harmful, they are speaking outside of their area of expertise and, accordingly, outside of the credibility of science. As ek kort vir julle wil gee wat ek net vir julle wil illustreer dat ons mo hoef nie hierdie gevoel van vyhandigheid of verdagmakeri of so aan in te neem as ons wetenskap benader of iemand se wetenskaplike studie of navorsing of so aan bestudeer nie. Dit is 'n versoeking en ek wil hê julle moet asseblief daarteenoor beklei dit is 'n versoeking want hier's nou waaroop dit neerkom. Dit kom alles neer op hoe jy die Bybel sien en as wat jy die Bybel sien. Op 'n wyne van die dag. As ons die Bybel beskou as die woord van God, deur die, die Gees geïnspireer en soaan, dan is daar er, eintlik twee kampe in die kerk en in een kamp is ons met alles wat die Bybel sê letterlik interpreteer. Letterlik. So in die Psalm sê dit dat die Here die aarde op sy pilare gefestig het en dat die aarde stil staan op hierdie pilare. So die gedagte dat die aarde om die son wentel was vir mense 'n vreemde gedagte want dit bewys die Bybel verkeerd want die Bybel sê hy is op pilare. My vraag aan jou is Waarheid bestaan die Bybel. Wat is die Bybel? Die woordjie definisie. Wat is die Bybel? Weet julle, iemand wat 'n raaiselkwod wil vat. 'n Biblioteek, dankie tannie Erna. 'n Biblioteek. So in 'n biblioteek kry jy net een soort boek. Nee, natuurlik nie. Jy kry fiksie, jy kry poesie, jy kry gedigte, jy kry dramakuns, jy kry narratiewe, jy kry wetenskaplike navorsingsstukke en jy kry geskiedenisboeke. En dit is my interessant dat ons nie daai daai gesindheid het as dit by die Bybel kom nie. So met ander woorde, ek moet alles letterlik vat. So as ek 'n Psalm lees wat eintlik 'n gedig is, dan kan ek tog nie die Psalm benader met 'n letterlike bril op nie. Maar die, wie van julle het Afrikaans 2 geniet op skool? Die gedigte gedeelte? Niemand nie sjoe Tannie dan Zanet dankie Tannie Tannie is die uitsondering maar ja dis dis moeilik vir ons partykeer want dan sal hulle vir jou sê hierdie skrywer of die digter sal wolke beskryf as donker of wat ook al en dan vra hulle vir jou wat dink jy was die digter se bedoeling agter hierdie donker wolke beskrywing en dan sal dit nou lei tot hulle is dalk in 'n donker gat of hulle lei aan depressie of wat ook al en ek kan ek sou nooit dit agtergekom het nie want my brein funksioneer nie so nie bedoeling is daar is metafore Daar is vergelykings, daar is beeldspraak in die Bybel. So jy kan nie alles gaan letterlik lees nie. Kom ek gee vir julle nog 'n voorbeeld. As jy in Hooglied gaan lees dat die bruidegom sy bruid se tande vergelyk met 'n vlok pasgeskeerde skape. Dink jy hulle bedoel dit letterlik? Of as hy sê ja, hoe is soos Dawid, dink jy hy bedoel dit letterlik? Natuurlik nie. Natuurlik nie. So es is die gees van onderskeiding wat ons behoort te hê wanneer ons na die Bybel kom. Is dit 'n lied? Is dit gedigkuns? Is dit iets anders? Is dit 'n narratief? Is dit iets wat my oorgedra word om vir my geskiedenis te gee? Want die Bybel is nie 'n wetenskaplike handboek nie. So ek kan nie na die Bybel toe gaan dat ek met 'n verwagting dat dit vir my die anatomie van die mens gaan verduidelik nie. Want dis nie die Bybel se doel nie. Dis nie die Bybel se doel nie. Die Bybel se doel is om vir jou te sê God het geskep en ons orde in sy skepping en dat hy in sy skepping is. En as skepping hom verheerlik. Dis 'n bepaalde historiese wetenskap. En die Bybelse akkuraatheid in terme van geskiedenis is ongetwyfeld. Het jy al geweet argeoloë byvoorbeeld as hulle gaan op soek is na Valle en nou moet begin opgrawings maak, wat is die eerste dokument wat hulle raadpleeg? Dis die Bybel. Dis die Bybel. So die Bybel het iets te sê as dit kom by geskiedenis en het iets te sê as dit kom by ons oorsprong want op die einde van die dag gaan dit oor interpretasie oor hoe ons hierdie data wat ons waarneem interpreteer die lens wat ons aanhet. Dan kom ek gee vir julle voorbeeld. Hierdie oomie is 'n ehm um, baie bekende prof in wiskunde by Oxford University. En hy het gereageer op ehm um, wat is hy Stephen Hawking? sê book dat daar nie 'n god is nie en hy sê toe dat gravitasie omdat daar er iets is so skravitasiekrag sal die die heelal homself skep. En hy sê toe as reaksie op dit nonsense is nonsense, even when spoken by world famous scientists. So ek kyk na jou interpretasie en ons hê gesprek daaroor, 'n debat daaroor. Nie net wendig die wetenskapies. So hoor julle die onderskeid wat ons behoort te tref? Wetenskap ons is is en ons self verskoet en ons behoort ons kinders en ons mense aan te moedig om dit te gaan bestudeer om ons te help om die wêreld rondom ons beter te verstaan. Want wetenskap op die einde van die dag het tot gevolg dat ons met groter verwondering vir God staan oor hoe sy skepping funksioneer en hoe ons funksioneer. Stem jy eens saam? Dit is so. So as my nie verhandig wees vir teenoor wetenskap nie, maar mense sê baie keer simpel goed. Jeremia 17 vers 9 en hierdie is die hart. Hierdie wil ek graag hê jy moet gaan kan neerskryf of 'n nota van maak ter afsluiting. Jeremia sê God is aan die woord en dan sê die Here die hart is bedriegliker as enigiets anders. Hy is ongeneeslik. Wie kan hom vertrou? Wie kan hom vertrou? Kan ek eerlik vir julle vra, 'n wetenskaplike, dink julle hy glo hierdie dat sy hart hom kan bedrieg, hom sy om kan mislei? Dink julle party dominees glo hierdie teks dat sy hart bedrieglik kan wees, dat hy mislei kan word? Nee alles vooronderstel alles vooronderstel en dis hoekom ons dit laat toets dis hoekom ek my gesprek dit wat ek preek toets met my mede kollegas en vir hulle vra is dit in lyn met wat julle hoor ek toets dit in die geskiedenis ek toets dit met vroeë kerkvaders ek toets dit deur die die reformatore is dit hoe hulle bepaalde tekste gesien het want ek is deeglik bewus van die feit dat my hart bedrieglik is en vir my kan jok en my kan mislei Maar in vandag se samelewing is dit nie wat die wêreld glo nie. Die wêreld glo ons is fantasties en die wêreld glo ons kan geen foute maak nie en jy moet net na binne kyk want hoe meer jy oor jouself leer, hoe meer leer jy oor God. En dit is nie so nie want dit neem nie die sondeval in ag nie. Dis ons geskiedenis. So gaan gou vir my en julle Bybel asseblief. Na Genesis 2. Ek wil net twee goed vir julle uit Genesis uitwys wat vir ons hier van belang is. So as ons nou met die Bybel besig is, is ons besig met historiese wetenskap en nou gaan ons nou na nou waarneming toe gaan. Ek gaan net vir julle baie prakties maak vanoggend. Gaan asseblief vir my na Genesis 5 toe. Vers 1. 5 vers 1 sê hiervolgeleis met die familiegeskiedenis van Adam, die dag toe Adam deur God aram geskep het. Het hy het hom as afbeeldings van God gemaak, manlik en vroulik het hy hulle geskep en hy het hulle geseën en hulle mens genoem. Die dag toe hulle geskep is. Vers 3: Toe Adam 130 jaar oud was, het hy 'n seun verwek wat 'n afbeeldinge beeld van hom was en hy het hom Set genoem. Die lewensdae van Adam was na Set se geboorte nog 800 jaar en hy het seuns en dogters verwek. Nou my vraag aan jou is, my vraag aan jou is, kan jy As ek as 'n uit 'n geskiedenis oogpunt uit, die feit dat ons almal uit een maanpaaar afstam afstam, Adam en Eva, kan jy dit van die hand wys en sê dit is metaforiese taal? Dis die vraag. Maar kom ons gaan verder. Net na die laaste versie toe, 31 en 32. Sê Lamech het altesaam 777 jaar lank geleef en hy het toe gesterf en toe nog 500 jaar oud was het hy 'n seun Uh, et assem, ham en jahaf het verwek. So wat ek hierdie keer wil probeer sê is die Bybel gee vir jou 'n narratief oor waar kom ek en jy vandaan. En nou die vraag is, as dit ons geskiedenis is, wat sal ek en jy waarneem vandag? Sou daar 'n katastrofiese vloed gebeur het en is plaasgevind het. En Ken Ham beskryf dit baie mooi waar hy sê what you would expect to find is a lot of dead things buried in the earth onder la en la en la modder en sediment ensovoorts ensovoorts. En is dit nie wat ons kry in die palont paloe deur paleontologie nie? Ja. So ons het 'n geskiedenis en ons maak waarnemings. Die ene ding wat interessant is, is dat al die volkerre in die wêreld het hulle almal een ding in gemeen en dit is dat daar 'n groot vloedverhaal is in hulle geskiedenis en hulle mitologie. Wat sê dit vir ons? Logies gesproke, dat jy waarskynlik het die mensdom reg oor die wêreld hierdie bepaalde katastrofiese gebeurtenisse gedeel. Gedeel. Die ander ding wat dit vir jou sê en ek gaan nou nie viroggend daarin gaan nie, is dat alle mense uit Adam en Eva uit afstam. So dit beteken dat alle mense is aan mekaar verbind. Daar is net een menslike geslag. Ras is 'n evolusionêre idee dat sekere mense beter ontwikkel het as ander en daarom verhewe is bo ander. Maar ek gaan nie nou daaroor preek vanoggend nie. Dis 'n ander preek vir later. Maar die Bybel gee hierdie geskiedenis, alle mense stam uit Adam en Eva uit en daarom is alle mense aan Adam en Eva gekoppel. Kan ons dit maar net as metafories beskou? Hoof hoofmene Roemene 5 asb. Prakties en dan gaan ek vir julle 'n video wys. Kom ons lees saam Roemene 5 vers 1. Dit sê omdat ons dan nou op grond van geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in geloof ook toegang verkry tot hierdie genade waaraan ons vas staan en ons beroem ons op die hoop en deel te kan hê aan die eerlikheid van God. Maar dis nie al nie. Ons beroem ons ook op ons verdrukking, omdat ons weet verdrukking bewerkstellig volharding en volharding lei tot betroubaarheid en betroubaarheid tot hoop. En die hoop beskaam nie, want God se liefde is in ons harte uitgestoor deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers op die regte tyd vir die goddelose gesterf. 'n Mens sal nie maklik vir 'n regverdige persoon sterf nie, al sou 'n mens dalk nog Die moed heeft om voor so, een goede persoon te sterven. God bewijst echter zijn liefde voor ons daarin dat Christus voor ons gesterven heeft toen ons nog zondaars was. Hoeveel te meer zal ons dan uit nou die hem van die oordeel gered worden, ...nou dat ons Dier zijn bloed gerechtvaardigd is. Als ons toen ons nog vijanden was met God verzoen is, dier die die doet van zijn zin, hoeveel te meer zal ons Dier zijn leven verlos worden, ...nou dat ons met ons versoen is. Maar dis nie al nie. Ons vind ons roem ook in God deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die verzoening ontvang het. Daarom, soos deur een mens die sonde in die wêreld gekom het en as gevolg van die sonde die dood, so die dood ook tot alle mense deurgedring omdat almal gesondig het. Voor die wet was daar reeds sonde in die wêreld, maar as daar nie 'n wet was nie, word die sonde nie toegereken nie. Nietemin het die dood van Adam af tot by Moses geheers en ook oor die mense wat nie gesondig het ehm um, op dieselfde wyse as wat Adam oortree het nie. Adam is 'n voorbeeld van wat heenwys na hom wat sou kom. Maar die genadegawe is nie ehm um, soos die oortreding nie, want as deur die oortreding van een mens baie gesterf het, hierdie genade van God, ja, die genadegawe wat deur een mens Jesus Christus gekom het, vir baie mense en nog soveel oorvloediger geword. Maar wat wil ek hier vir jou sê? As jy aan die een kant wil sê dat Adam en Eva is metafories en simbolies en so aan, dan sukkel jy met Romeine 5, want Romeine 5 sê dat die dood in die oordeel van God deur Adam se so oortreding gekom het en oorgedra is na die hele menslike geslag en deur hierdie een mens, die nuwe Adam, die Here Jesus Christus, is daar nou lewe en verzoening vir my en vir jou. So as jy Adam en Eva aan die een kant toeskuyf en sê dit is nie so nie, dan sukkel jy ook met die verlossingswerk van Jesus Christus. Want Paulus, hy koppel die twee aan mekaar. En dis hoekom ek gedwel hom net net in ag neem oor ons geskiedenis, waar kom ons vandaan? Maar wat is die doel? Wat is dit wat die Bybel vir ons sê? En nie meer sluit ek af. Psalm 148 sê: Prys die Here, prys die Here vanuit die hemele, prys hom in die hoë hemel, prys hom alle engele, prys hom alle hemelwesens. Prys hom son en maan, prys hom alle sterre. Onthou nou daai want ek gaan nou vir jou video wys wat daai lewend maak alle sterre vers 7 Prys die Here van die aarde af see diere en al die oseane. Wat ek nou vir julle wys is 'n wonderlike wonderlike samevoeging van wat wetenskap kan doen en kan beteken vir my en vir jou wanneer ons dit deur hierdie lens lees. Dat wetenskap dien die evangelie, dien ons verstaan van God en die openbaringe wat God in sy woord vir ons gee. So sit net terug, kyk dit en dan gaan ons ehm um, afsluit met gebed. He says He says praise him sun and moon and praise him all you shining stars. That's not just a poetic idea. That's really happening because stars don't just shine, stars also sing. Let me just show you a couple more stars. This one is called the Vela Pulsar and its magnificence. A thousand light years away, it's a highly magnetized neutron star. Right. It simply means this star exploded into a supernova, and in the case of the Vela pulsar, it collapsed back on itself in a magnetic entity. And as a pulsar, it began oscillating on its axis. This one oscillates 11 times a second on its axis. And as it is oscillating, you can see what's happening it's shooting a radio frequency out of itself. When they aimed the radio telescopes at the Vela pulsar, this is what they heard. And this is what this guy does 24 7, day and night, 365 days a year. This is what, from 1,000 light years away, the Vela pulsar sounds like right now. This is it. Listen to this. Now, I, I don't know about you, but I, that blew me away. I'm thinking, wow, this is incredible! You're like, well, what does it mean? I don't know. Is that some kind of Morse code for something, or what? What does what all that mean? I don't know what it means, but and I don't want to, you know, go too crazy here. But maybe the Vela pulsar got wind somehow, innately, of Psalm 148, verse three, and says it says, "Praise Him, sun and moon, and all you shining stars. We're a shining star. We should praise Him. Well, how are we going to praise Him? I know. Let's oscillate 11 times a second on our axis and see if we can send a radio signal into the universe that would join in the symphony. Of God's praise from all creation. It's singing. The stars are singing to Him. I recently stumbled on 47 Tuck. It's a, a beautiful uh, cluster of stars. We'll show you the picture of it here. There are 12 of these supergiant blue stars in there, but the things that are of interest to us tonight are these millisecond pulsars and right now tonight while we're sitting in this room the 16 recorded millisecond pulsars and 47 tuck are making this sound right now that one's a little out of tune. Beautiful. Who knew? You no, know, God has His own string section. <laughs> He's isn't that beautiful. And we just looked at one 11 times a second pulsar and 16 millisecond pulsars, and you start seeing Psalm 48 come to life, but look down at verse 7. It says, praise the Lord from the earth, you great sea creatures in all deeps. The, the whale songs could sound like this right here. Take a listen. We don't know the expanse of the worship that is continually surrounding the throne of God and our songs are great but God isn't banking on our songs because he is surrounded by a symphony that's bigger than our wildest dreams tonight stars sing and whales sing and the birds fly and I just tried to imagine what would it sound like if you could just for a second be God and hear what he hears and I can't get us there tonight but I, I came close I had a friend who helped me with this little iPad program? And, and I'm not a DJ, but I, I just a little thing, just quickly, and I, I want you to see how this works. Now, this guy, we didn't look at his picture. He's PSR B0329 54. And he's only rotating one and a half times per second, which is not all that much, but we need him in our little experiment we're going to do here, okay? Um, and then we had the Vela Pulsar. You remember the Vela Pulsar, right? So that's that guy. But that's a little too fast for what we're trying to do, so we're going to slow that down. Okay. And so we're going to put the, uh, the millisecond guys in there, the ones you just heard. Here they come. undoctored and unedited. Here they come. I'm going. But I was asking what you're asking because some people some people need it really clear. Like, what are they singing? And we tried this and you just gotta know this is unedited. We just dropped this on. And this is what happened. This is what they might be singing. afsluiting wat ek graag wil hê iemand onthou vir die res van u lewe. Es Kolossense 1:16 sê alles is vir hom en deur hom geskape. Met ander woorde, wetenskap is ons vriend. As 'n veld, as 'n filosofie, dit kan ons help om met groter verwondering vir God te staan. En ek meen, Louis, ek glo dit baie men moet dit gedoen, maar wetenskap maak dit moontlik dat ons kan saamsing saam met die sterre en saam met die walvisse en net 'n idee kry van die skepping wat God verheerlik want dit is syne. En daar om Benader ons wetenskap vanuit 'n bepaalde hoek, maar wetenskap in op suself is nie ons vyand nie. Maar ons sal volgende Sondag bietjie meer in diepte gaan oor argumente van wetenskaplikes en hoe ons daarop behoort te reageer. Kom ons bid saam. Vader, ons sê vir U dankie dat ons môre voor U kan verskyn en dankie Here dat ons En ek hoort tydjie probeer om ons skoppe te kry rondom u grootheid. En dankie Here dat ons as mens toegeruis is om meer van die skepping te verstaan en daardeur ook Here eintlik met groter verwondering voor u kan verskyn oor hoe groot u is en dat in spite van daardie grootheid en almag dat u ons geskep het en dat u ons omsien, dat u uitgereik het na ons toe en dat u ons God wil wees. Ons loof U daarvoor Here. Mag ons daarom nie bang wees vir wetenskap of vyandig dink teenoor wetenskap nie, maar mag ons dit omarm as 'n studieveld wat ons kan gebruik in diens van die evangelie en U woord om U beter te leer ken en sou okie skepping rondom ons beter te leer ken. Ek bid vir elke huisgesin wat hier teenwoorde gesede of eksamen uit wat voorkom, vakansietyd wat nou ook op ons is dat U ons ook ryklik sal seën in hierdie vakansietyd. En dat ons as gesinne U sal verheerlik deur alles wat ons doen in Jesus naam. Amen.